Goed, baie dankie gaan aangaan. Baie dankie, baie welkom liewe broer en suster. Ons is bly jy is vanmôre saam met ons hier by die laaste diens van 2018. Wat 'n voorreg het ons gehad om 'n jaar te kon deurgaan. Baie het seer en hartseer en pyn gehad, ander het geluk en vrede en vreugde gehad, maar u is hier vanmôre saam met ons. Mag die Here u baie ryklik seën. Ook sê ons vanmôre baie welkom aan ons internasionale luisteraars of luisteraars wat ons saam ingeskakel is môre. Mag die Here u baie ryklik seën. Dit is 'n groot voorreg om saam met ons hier in Ellisras te kan hê. Mag die Here u baie ryklik seën. So ons weet die seën van die Here rus op ons en ons glo vertrou dat u saam met ons hierdie diens gaan geniet. Waar u ook al mag wees, watter land jy wees, ons wil ook vir hulle daar in Nieu-Seeland sê wat nou die aand is, hier by 8:09 hierdie aand, baie welkom saam met ons. Mag die Here hulle ook baie ryklik seën. Regdeur in ons land, regdeur waar u ook al ingeskakel is, mag die Here u baie ryklik seën. Welkom saam met ons. Ons gaan opstaan en saam bid en die seën van die Here vra oor ons diens en waar u ook al mag wees, kom ons vertrou die Here vir 'n geseënde tyd saam. Kom ons staan, dan bid ons net saam. Dierbare Hemelse Vader, baie dankie vir 'n mooi, kosbare, Here vir 'n wonderlike voorreg wat ons het om hierdie laaste Sondag van 2018 in die huis van die Here te kan wees. Om hierdie Sondag môre te kan sê, die Here is ons krag en die Here is ons psalm. Geloof sy in die naam van die Here. Kom en word verheerlik in ons midde vanmôre. Kom en ontvang al die eer, die lof en die dank van ons harte vanmôre. Here, ons wil u seën afbid oor ons diens vanmôre. Wil u seënende hand oor ons afbid. Wil u beskermende hand oor ons afbid. Wil u bewaarende hand oor ons afbid. Here, dat u ons diens sal seën. En Here, waar u woord vanmôre verkondig word, reg deur die wêreld, reg deur die lande. Here, wil ons u seën afbid. Hierdie laaste Sondag van 2018, wil ons sê, tot hiertoe het die Here ons gedra. Tot hiertoe die Here ons gehelp. Geloof sy die naam van die Here. Kom en word verheerlik in ons midde, om Jesus wille. Amen. Kom ons sing eerlik saam. Halleluja, prijs en
Baie dankie, wat 'n voorreg vanmôre. Ek weet, dis vakansie, min mense, maar weet nie wat die Bybel sê, wat 2 of 3 in sy naam vergader, daar is hy in hulle midde. Baie mense is nou met vakansie by familie, vriende, ander luister saam met ons waar ons diens uitgesaai word, en al ons mense baie welkom, en Linda het nou vir my gewys dat selfs mense wat nou ingeskakel is saam met ons oor ons Hansie, baie welkom saam met ons vanmôre. Mag die Here se baie ryklik seën elkeen van u wat vanmôre ingeskakel is. Baie welkom. Ek sê weer eens, ongelukkig is die klankmense nie almal hier nie, so dit kan nie als op die skerm wees nie, maar weet jy wat? Ek is so bly die Here is hier, en dis wat die verskil maak. En die Bybel sê, waar 2 of 3 in sy naam vergaan, daar is hy in hulle midde. So ons is kosbaar bevoorreg vanmôre om so 'n kosbare tyd in die huis van die Here te kan wees. Baie dankie vir u wat hier is môre, ook u wat ingeskakel is saam met ons môre. Mag die Here u baie ryklik seën. My liewe broer en suster, ek is so jammer, kan nie vanmôre op die skerm wees nie. Ek het vanmôre 'n woord, en as u dit gaan inskakel, ek dink hulle gaan probeer om die tema op die skerm ook te kan sit vir die wat inskakel en luister. Is 'n pragtige tema wat ons het vanmôre, 'n wonderlike gedagte wat ons het, en ek wil vanmôre baie mooi met u praat. Ek dink dit is so 'n ernstige woord, en ek hoop dat hierdie woord, ek het so 'n gedagte gehad, so 'n begeerte gehad, so 'n verlange gehad, dat ons dit baie mense kan bereik, want u sien ons het gekom aan die einde van die jaar. En vir baie van ons mense was dit lekker, geluk en vrede, vir ander was dit seer en hartseer. Vir ander was dit pyn, en vir ander was dit moeite, vir ander was dit bekommernisse, ensovoorts. Maar ons het gekom aan die einde van die jaar, en ek wil vanmôre met u praat, die tema getitel, die ou dinge. Baie van ons het al ons praat almal oor ou dinge, en baie keer ek het so 'n paar aantekeningetjies gemaak oor die ou dinge, en luister mooi, ons praat so maklik oor die tye, en die ou tye, en die ou dinge, soos byvoorbeeld, in die ou dae, my ouer mense, senior mense sê, in ons dae het ons skaalvoet skool toe gaan, in ons dae het ons dit en dat gedoen, in ons dae, in die ou dae het hulle dit gedoen, in die ou dae was dit gewees. Ek sal nooit vergeet nie, in 1974, toe koop ek 'n splinternuwe, vir Gerda 'n splinternuwe Mini, so mooi turkos met so witse plekkies, 'n pragtig karretjie, vir R1.810, hy was R1.830, en toe gee hulle ons 'n magtige afslag van R20 gewees. Die man het ook sê, ons mag dit nie doen nie, maar dit is 'n spesiale offer, ons het nooit so baie afgegee op 'n nuwe kar nie, en ons kry toe, ons koop die splinternuwe Mini vir R1.810. So turkos, so witse plekkies. So dit, ons praat oor die ou dae, ons praat oor die ou dinge. Dit was pragtig geweest, dit was baie mooi geweest, dit was wonderlik geweest. Ons kan praat oor die ou dae en die ou dinge, en dan praat ons by broers oor ou meubels. Dan sê jy, weet jy wat, vandag se meubels is nie meer wat dit was in die ou tyd nie. Vandag se meubels val uit mekaar uit. Ou tyd, vandag is dit so saamgeplak. Ou tyd was dit kihaat meubels, en dit was goeie meubels. Ons praat van die ou dinge, van die ou meubels, en dan kan ons daaroor gesels. Dan sê jy, maar jy moet daai taneelstel sien. Weet jy, is te swaar, ons moet manne kry om hierdie tafel op te tel. Die ou dinge. Ons praat maklik daaroor. Dan praat ons my broer en suster so maklik oor ou motors. Jy weet, die karre van vandag is nie meer die karre wat dit lankal terug was nie. Vandag kyk jy na, daar's daar duik in. Lankal terug het jy bo die dak gestaan en bo iets van die dak afgehaal, en dan was nie 'n duik nie, jy het dan jou skoene uitgetrek. Maar dit was die ou dae, die tye, dan het verander, die ou dinge het verbygaan, dit het nou als nie geword, en vandag, moet jy weet, die ou dae, het jy, as jy 120 km/h kry, het jy verskriklik vinnig gery. Vandag ry jy met die nuwe karre, 200 km, dan is dit niks. So die ding het verander, die tye het verander. Luister mooi, ons praat oor ou modes. In die ou dae het die mense, luister mooi, ou modes, hulle het gepraat van, as hy praat, 'n man se hare was kort gesny tot bo teenoor, net so 'n strokie haar, met so 'n klein paadjie. Ou dinge, ou modes. Die vrouens het ander nuwe klere aangetrek. Ou tydse dinge, ou modes.
So ons kan daar oor ure praat, oor ou modes. My broers, en in die ou dae was daar respek geweest. Ek hoor amen. In die ou dae was daar respek. Ek kyk nou, daar staan ek by die bank, en ek kom by die bank in, en daar is net 3-4 stoele daar. En daar sit so 'n jong man, en hy sit so op die telefoon. En ek kom dan, ek staan daar. En die jong man het my so opgekyk, en hy het aangaan sy selfoon. En ek het gewag, en het is baie lang, want die persoon was baie lang by die teller gewees. So toe staan ek daar. Die jong man sit, in die ou dae het 'n jong man opgestaan en sê, oom, sal oom nie kom sit, of meneer, sal jy nie kom sit nie. Daar was respek gewees. Daar is daar nog, ek sê die ou dinge het verbygaan, die ou respek het verbygaan, want daar is nie meer respek nie. By die ou dae, by die ou mense, het ek sê nog oom of tannie of meneer of mevrou, vandag is so met die ou toppie, die ou girl. En jy en jou. As jy nie vanmorgen kan sê amen, jy sê maar Ina. Dit gebeur vandag. Dis nie meer respek vir ouer mense nie. Ag, daai ou toppie vir my. Ek weet nie, hy moet net sê, ek kort so 'n paar rand weer. En ek sê maar, as die ou toppie nie wil nie, sal ek jou girl gaan vra. Daar's nie meer respek. Ek sê, die ou dinge het verbygaan, die ou respek het verbygegaan. Die maniere het verbygaan. Mense se maniere het verander. As kinders het ons maniere gehad. Vandag sit hulle op hulle maniere. Respek. Ek sê dit het verbygaan. Wat het verkeerd gegaan? Die Bybel sê, die Here is gister, vandag en tot in ewigheid dieselfde. Hy het nog nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Hy het nog nooit verander in sy heerlikheid nie. En ek sê, maar die mens het verander. Waardes. Mense het waarde gehad. Waarde vir in respek gehad. My broer en suster, in die ou dae was daar waarde vir godsdiens gewees. Daar was waarde, daar was respek vir godsdiens. Daar was respek vir die Here. Maar deesdae doen mense, en hulle dink hulle doen die Here 'n guns om hom te dien. Guns om hom te aanbid. Nou dis die goedjies my broer, maar ek wil hê jy moet vanmôre saam met my lees, as jy wil, in Romeine die 6de hoofstuk. Ek praat vanmôre met u oor die ou dinge. Luister mooi wat sê Romeine, as jy blaai na Romeine, ons gaan van vers 1 tot 4 en weer vers 17 en 18 lees. Romeine, die 6de hoofstuk van vers 1 tot 4 en vers 17 en 18 vir die van u wat saam met my wil lees, of die van u wat ingeskakel is, wat later u Bybel wil kry. Luister mooi. Ek dink die opskrif, en ek dink die eerste versie van Romeine 6 vers 1 beskryf alles. Romeine 6 vers 1 sê, wat sal ons dan sê? Ek dink dit som hierdie hele boodskap op. Wat sal ons dan sê van die dinge van vandag? Wat sal ons sê van wat gebeur en wat verander het? Dink jy daar is 'n verandering van toe jy jong was, my broer, totdat jy vandag is, of waar dit waarde verandering plaasgevind? Ek sê 1000 maal ja. Dinge het verander. Romeine 6 vers 1 sê, wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Stop net daar, hou jou vinger daar. Ek sê my broer en suster, luister mooi, wat sal ons dan van al die dinge sê? Ek sê mense het net dood eenvoudig, daar is nie meer waarde, daar is nie meer verkeerd en reg in die lewe nie. Jy kan drink, jy moet net matig drink. Jy kan vloek, jy moet net matig vloek. Jy kan steel, jy moet net matig steel. Moet dit nie oorboord gaan. Maar dit het tyd geword dat ons weer moet terugkeer. Dat sonde is sonde, reg is reg en verkeerd is verkeerd. Maar laat 'n prediker so preek, dan word daar gesê, luister, hy gooi met klippe. Ek sê die woord sê, soek die Here terwyl hy te vind, roep hom aan terwyl hy naby is. Ek sê dit tyd is word, die wêreld moet terugkeer na God, moet terugkeer na die waarheid toe. Wat sal ons van hierdie dinge sê? Ek sê die ou dinge het verbygaan. Kyk dat dit nuut geword. Dit moet weer nuut word, 'n nuwe begeerte, 'n nuwe verlange om die Here te dien. Hy sê, of weet julle nie, dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. Ons is dus saam met hom begrawe, deur die doop in die dood, sodat net soos Christus in die dode opgewek is,
deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Mense kan nie meer praat oor bekeerings nie. Mense mag nie meer praat oor doop nie. Mense moet nie meer praat oor verkeerd nie. Want u sien, die ou dinge het deesdae reg geword. Die ou dinge het deesdae goed geword. Die verkeerde dinge het deesdae goed geword. Ek sê dit 'n tyd word, in terugkeer, in rus lê julle heil, in stil wees en vertroue, bestaan julle krag, sê die woord van die Here. Terug na die ou weer, terug na bekering. Suid-Afrika moet terugkom na God. Iemand na my luister, waar hy ook al mag wees. Ek sê dit 'n tyd word, dat die Here weer eers in jou en my lewe kom. Hy moet weer jou redder wees, hy moet weer jou verlosser wees, hy moet weer jou leer van die dale, die blinkende môrester is. Ek sê, hy is en bly dieselfde Jesus, gister, vandag en tot in ewigheid. Ek sê, hy het nog nooit verander nie. Kom ons gee my hande klap in die huis van die Here. Ek sê, hy het nog nooit verander nie. Hy het nog nooit teruggekeer op sy woord nie. Maar die wêreld het verander. Mense het verander. Ek wil vanmôre vir u sê, verkeerd in die oë van die Here bly nog verkeerd. En reg bly nog reg. Ek sê die ou dinge wat 'n saak gemaak het, maak vandag nie meer saak nie. Verkeerd is nie meer verkeerd nie. Ek hoor nou eendag sê vir iemand my, pastoor, as mens drink, moet jy net matig drink. Ek sê, as jy steel, moet jy ook net seker matig steel. Moet nou nie oorboord gaan nie. As jy iemand sy huis beroof, vat net 1 item op beslag. Moet nou nie die bakkie daar buite kan gevol lê. Dis mos dit, dis nie verkeerd nie. Maar ek wil vanmôre vir u sê, verkeerd is nog verkeerd in die oë van die Here. En reg is nog reg. Ek sê, soek die Here terwyl hy te vind is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Ek sê, terug na die Here toe, terug na die ou weer. Ek sê, die ou dinge het verbygegaan. Maar ongelukkig het die goeie dinge ook verbygegaan. En wat verkeerd was, is nie meer verkeerd nie, broer Jan. Wat verkeerd was, is nie meer verkeerd nie. En wat reg was, is nie meer reg nie. Dis oorbodig. Dis nie meer nodig. Pastoor, ek sal die Here dien soos ek wil. Ek het vir jou groot nuus. Dien die Here volgens die woord van die Here. En die Bybel sê, daar is 'n weg wat vir die mense reg lyk, en die einde daarvan is weer van die dood. Ek en jy kan nie ry soos ons wil en sê ek maak soos ek wil nie. As jy die regterkant van die pad in Suid-Afrika ry, het jy groot moeilikheid. Terugkeer na die ou vee. Hy sê, sal ons dan in die sonde bly? Ek doen 'n beroep vanmôre op my liewe luisteraar vanmôre. Kom ons kom terug na die ou vee, waar verkeerd nog verkeerd is en reg nog reg is. En terug na die Here toe. Luister mooi, my broer en suster. Kom uit die sonde uit jou verlede. Luister mooi, te veel mense lewe nog in die verlede. U sien, ons sit nog steeds met 'n verlede, en ek het vir jou 'n boodskap vanmôre. Solank jy in die verlede bly, solank jy in die gisters en eergisters se seer en hartseer en sonde en omstandighede bly, gaan jy seer kry vorentoe ook. Wat wil ek vir u sê? Dit het tyd gekom om weer te sê, ek weet hy leef, en omdat hy leef, sien ek kans vir môre. En die ou dinge het verbygaan. Kyk, dit het alles nuut geword in die oë van die Here. Ek sê dit het tyd geword, keer terug na die Here toe. Ek het hier geskryf, kom uit die sonde, kom uit jou verlede, die ou vloeke, die ou lewe, begrawe die ou lewe. Luister mooi, die ou dinge, die ou mens, wat van die ou mens? Luister mooi, deesdae sê hulle, jy moet nie vloek nie, maar jy kan nou so 'n bietjie minder vloek. Deesdae sê hulle, jou houding. Ek sê, kom ons kry klaar met 'n houdingkie. Luister mooi, kry weer die houding van die liewe Jesus, die seun van die Jesus, die gesindheid van die Here. Luister mooi, ek sê nie ons moet die dinge aflê. Ek wil vanmôre vir jou sê, as jy nonsens het, los jou nonsens. Of sal ek jou vrou vra, wat is jou nonsens? Hier, pastoor, my vrou se nonsens hoor.
Ek wil vanmôre sê, skotteer julle nonsens uit en soek en dien die Here met jou hele harte. Ek sê kom ons dien hom. Hy alleen is trou. Hy verlos die sondaar. Hy verlos ook jou en my, prys sy lieflike naam. Ek sê hy verlos nog, hy red nog, hy breek nog van die kom gee wel offer in die huis van die Here. Hy breek nog sonde. Hy verbreek nog omstandighede. Ek sê terug na die ou weer. Hoe lyk ons daar? Sal julle onthou? Ons ouer mense sal onthou. Toe ons jong was, kon jy nie eens gesê, damn it nie, dan is dit vloek. Deesdae, as jy die taal hoor, hoe stap ek hier in die dorp, luister jy as die jong mense loop praat. Ek kan nooit dag die groot, twee jong seuns staan en mensdom. Toe dink ek hulle praat in tale. Ek sê jong mense, waar kry julle hierdie taal? Hy sê, oom, jy moet my pa hoor. Jy moet my pa hoor. As daai werker van hom nie sy kant bring nie, dan moet jy hom hoor. Hy vloek so halfuur aan mekaar, so om nie oor 2 keer te haal. Want dis goed vandag. Sonde is nie meer sonde nie. Verkeerd is nie meer verkeerd nie. Ek sê my broers, luister mooi. Mense het nie meer respek vir 'n God in die hemel nie. Mense het nie meer respek vir kerk nie. Mense het nie meer respek vir die Heilige Gees nie. Ek sê, ek lief die Here met my hele harte. Ek wil hom loof solank ek as weet. Ek sê my broers, solank die Here my spaar, wil ek hom dien. Ek het hier geskryf, kom vandag uit die ou dinge en begin alles nuut. Jy het te lank in die verlede en die ou dinge van die verlede geleef. Daar is 'n nuwe lewe in Christus. Miskien sit jy vanmôre. Miskien luister jy vanmôre. En luister. Jou vrou het so 10 jaar terug die kar geskraap en jy hou dit op al die pad teen haar. Nou is dit baie stil, miskien luister iemand. Maar onthou jy die daai dag toe jy die kar gestamp het nie? Nou het ek die kar gerol, so jy moet nie sleg voel nie. Jy moet dit nie op my uithaal nie, maar 10 jaar terug het jy dit en dit gedoen. Ek sê, kom ons kom terug uit die verlede. Ons hou te veel goed teen mekaar en teen mense van die verlede. Ons kan nie meer vergewe en vergeet nie. Ons hoor te veel, ek sal vergewe, maar ek kan nie vergeet nie. Die ou dinge, ek sê dit het teruggekom, dat ons terugkeer na die ou weer en nie na die ou verkeerde dinge nie. As dit verkeerd was, is dit vanmôre nog verkeerd, jong mense. Luister mooi. Ek nooi julle vanmôre. Ons het die laaste Sondag van hierdie jaar ingekom. En ek wil met jou mooi praat. Dat hierdie ou dae, hierdie ou dinge van die verlede wat verkeerd was, verkeerd bly en verkeerd sal wees totdat Jesus kom. Kom terug en sê, Here, as ek nie respek vir mense gehad het nie, vergewe my. As jy vanmôre hier uitstap, die laaste Sondagdiens van 2018, sê Here, ek gaan die ou dae, as ek terugkyk in die jaar, ek wonder as ek vanmôre vir u sou vra, wie van julle het in hierdie jaar, in hierdie 365 dae, hierdie 365ste dag van hierdie jaar, vandag, en nie môre, 334 dag, môre is die laaste dag, maar die laaste Sondag, kan jy vanmôre sê, Here, ek het u gefaal, een of ander tyd. Maar vanmôre wil ek sê, Here, ek wil hierdie laaste Sondag, wil ek sê, Here, ek wil uitroep en sê, Here, wat sal ek dan van hierdie dinge sê? Ek sal nie in die sonde bly nie, ek wil in die genade van God inbeweeg. Luister mooi, ek wil klaarmaak. 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Halleluja. Ek wil vanmôre sê, as jy skryf, moet jy skryf 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom, pastoor, wat het gebeur met jou? Wat gaan aan jou? Daarom, as hy in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Ek sê my broer, suster, as hy in jou lewe is, dan kan ons uitroep en sê, die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Die taal is verander, my taal het verander, my wandel het verander. Luister mooi. Dat help jou te sê, ek gaan nou minder steel nie. Hou op steel. Ek gaan nou minder sonde doen. Hou op minder sonde doen.
vanmôre vir jou sê, soek die Here met jou hele hart en sê, Here, ek wil vanmôre uitroep, ek wil in Christus wees. En 2 Korintiërs 5 vers 17, daarom as ek, hy sê daar is iemand, kan ek iemand se hand sien in die plek? Ek sien baie hande. Daarom as ek in Christus is, prys die Here, is ek 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Wil jy dit weer nuut word in jou lewe? Wil jy vanmôre sê, Here, ek begin 'n nuwe lewe in Christus in. 'n nuwe lewe in Christus, 'n nuwe lewe ryk en vry, 'n nuwe lewe ryk en vry, 'n nuwe lewe gee hy my en jou. Kolossense 3 vers 9 en 10. Lieg nie vir mekaar nie, omdat julle die ou mens met sy werke afgelê het en julle met die nuwe mens beklee het. Is dit nie mooi? Is dit nie mooi nie? Lieg nie meer vir mekaar nie. Maar lieg is mos nie meer sonde nie. Hulle noem dit nou 'n wit leentjie. Ag, jy net so 'n wit leentjie vertel. Maar lieg is nie meer lieg nie. Dit het nou verander in 'n wit leentjie. Maar ek wil vanmôre sê die woord van die Here sê, lieg nie vir mekaar nie. Sal ek en jy vanmôre sê, Here, die ou dinge gaan ook in my lewe vanmôre verby. Ek gaan 'n nuwe lewe in Christus gaan. As jy Sondag, as jy oujaarsdag aand 11:15 saam met ons hier is, wil ek vanmôre vra, ek wil jou al vra, gaan ons nie die ou jaar ingaan en die nuwe jaar ingaan met die Here nie. Ek het so 'n spesiale woord vir oujaarsdag aand, so kosbaar, môre aand 11:15 as ek reg is, wil ek vir u vra, my broer en my suster, kom ons begin 'n nuwe tyd, en sê, Here, ek het ook ou dinge, ek het ook seer, miskien jou kinders, miskien jou familie, miskien het jy ook deur seer en hartseer jaar gegaan, maar vanmôre sê, Here, as ek dink aan hierdie ou dinge, dan wil ek uitroep en sê, kyk, die ou dinge gaan vanmôre verby. Ek is 'n nuwe skepsel in Christus Jesus. Ek vra die Here om my te lei, op hoë berg, maar ook in vallei. Ek wil sê, Here, ek wil die ou dinge vanmôre aflê. Ek wil sê, come into my heart, Lord Jesus. Come in today. Come in to stay. Come into my heart, Lord Jesus. Here, ek wil die ou dinge uit my hart uitkry. Ek wil die ou dinge uit my lewe kry. Ek wil die Here Jesus in my lewe kry. Sy Heilige Gees, kom woon in my hart. Kom woon in my lewe. Kom ons buig die hoofde. Dierbare Hemelse Vader, U wat vanmôre die hartekenner en U wat die niereproewer is. Here, U sit vanmôre manne en vroue, U sit vanmôre jong mense en luisteraars buite, Here, wat vanmôre sê, my Here, my God, as ek kyk na jaar, dan kyk ek na die ou dinge van seer, van hartseer, van pyn, van omstandighede. Maar ek wil vanmôre, Here, by hierdie Sondagmôre diens sê, Here, kom in my hart. Kom woon in my hart, kom verander my lewe. Here, ek wil vanmôre bereidwillig wees om te kan sê, ek wil die ou dinge aflê. Ek wil ook vanmôre sê, kyk, dit het alles nuut geword. Die ou dinge in my lewe is verby. Here, die ou haat, die ou kwaadpraat, die ou onvergewingsgesindheid, Here, die verkeerde gedagtes wil ek vanmôre aflê en sê, Here, ek wil 'n nuwe skepsel in Christus Jesus vanmôre wees. Ek wil vanmôre vra, Here, vergewe my, was my o lamp van God, dat ek witter dan die sneeu kan wees. As U vanmôre sê, Here, ek wil ook 'n besluit in my hart neem. Ek wil ook vanmôre sê, Here, hier is ek vanmôre. Vergewe my, Here. Ek het so baie issues van die verlede. Ek het so baie ou dinge van die verlede. Here, ek het so baie pyn van die verlede. So baie hartseer van die verlede. So baie verkeerd in die verlede. Maar vanmôre wil ek sê, Here, maak my hele lewe nuut. En die koortjie sê, hy maak my hele lewe nuut. Dis die begeerte van my hart vanmôre. As daar iemand wat vanmôre luister, iemand wat vanmôre sê, Pastoor Attie, bid vir my. Ek wil vanmôre ook sê, die ou dinge gaan vanmôre verby. Ek neem 'n nuwe besluit vanmôre. My kinders, my familie, wil ek vanmôre in die hand van die Here gee. Ek gaan klaar kry om te sê, hulle sal nooit regkom nie. Ek wil vanmôre sê, Here, hierdie ou dinge, die ou sake, die ou seer, die ou hartseer, die ou bekommernisse, behoort vandag in die verlede. En ek gaan 'n nuwe blaadjie omlaai. Ek gaan 'n nuwe begeerte in my hart hê. Ek wil bid, Here, vergewe vanmôre. Begin by my, Here. Vergewe my van 'n verlede, van 'n verkeerde gedagtes,
dadewoorde. Here, as daar iemand is wat vanmôre luister, wat sê, Pastoor Attie, bid ook vir my. Ek wil vanmôre sê, Here, die ou dinge gaan vanmôre verby. Ek gaan vanmôre opstaan en sê, ek is 'n nuwe skepsel in Christus Jesus, my Here. Dan wil ek vanmôre vra, as jy vanmôre ingesluit word in hierdie gebed, steek vinnig jou hand op, ek wil vir jou 'n gebed doen. Baie dankie, gaan baie hande op vanmôre. Miskien iemand luister vanmôre en sê, Pastoor Attie, dink aan my, waar ek ook al mag is, dink aan my. Here, vergewe my vanmôre. Here, tel my op vanmôre van die ou dinge, verlos my van die ou verkeerde dinge, tel my op en maak my heel vanmôre. Here, ek bid vanmôre vir elke lewe. Ek bid vanmôre vir elke gedagte, vir elke persoon wat sy of haar hand vanmôre opgesteek het. Here, hulle wat luister na ons boodskap, waar hulle ook al mag wees, dan wil ek bid, Here, dat U nou by hom, of by haar, of by hulle sal stilstaan. Here, dat U vanmôre die ou dinge sal uithaal, die ou dinge sal wegvat. Here, dat dit nuut sal word in Christus Jesus. Here, die seer, die pyn, die hartseer, die bekommernis, die sonde uit sal haal vanmôre. Here, dat daar 'n nuwe besluit sal wees vanmôre, 'n nuwe begeerte sal wees. En sê die Here, en ek gaan die beste van die res van my lewe maak. Ek wil dit uit my hart uitroep, Here, U en ek gaan die beste van die res van my lewe maak. Die ou dinge het verbygaan, die jaar het verbygegaan. Here, maar vanmôre wil ek bid vir hom en haar wat vanmôre sê, Here, vergewe my, was my, o Lam van God, maar ek wil 'n nuwe besluit neem. Die ou dinge het verbygaan. Kyk, dat dit alles nuut geword, want die Here neem oor in my lewe. Ek bid dit, Vader, in die beminde naam van Jesus, en ek dank U daarvoor. Amen. U staan saam met my, en sing saam met my hierdie liedjie. Sing saam met my. Ek nooi jou vanmôre, waar jy ook al mag wees, watter land jy ook al mag wees vanmôre. Ek nooi jou vanmôre, maak 'n besluit vanmôre. Sê vanmôre, Here, die ou dinge het vanmôre verbygegaan. Johnny, julle daar in Nieu-Seeland, as jy daar luister vanmôre, vir julle is dit baie laat, amper middernag, nagure. Die ou dinge het verbygaan, die dag het verbygegaan. Ek wil ook sê, maak alles nuut. Kry alles nuut in jou en my lewe, liewe luisteraar, liewe broer, liewe suster.
Dan vra Tommy vir ons 'n liedfluit voor ons gaan afsluit. Baie dankie Tommy. Mag die liefde van die Here, mag die vrede van die Here met u sy en bly totdat Jesus kom. Dat hierdie laaste paar uur, laaste dag van die jaar,
Môre as jy ingaan, sal jy sê, Here, deurgedra, deur die jaar, U my deurgedra. En as jy nie kan inskakel, oujaardag aan nie, mag die nuwe jaar vir jou seën wees. Mag die liefde van die Here, mag die seën van die Here met U wees. Vader, ek bid vanmôre die mooiste, rykste, goddelikste seën oor elke luisteraar af, en dat U kosbare naam verheerlik word. Here, U wat die harte ken, dat jaar 2019 met liefde, seën en voorspoed gevul sal wees. Vader, ons vra dit in die mooi beminde naam van Jesus en ons dank U daarvoor. Amen.